Hallo en welkom by Nagskof. In Môre se Republikein kan jy meer lees oor wat ek dink is 'n baie interessante fokus. Dit was vir my geweldig interessant om te skryf. Navorsers verbonde aan die Universiteit van Texas wat 'n oorsig en 'n samevatting gedoen het van die bestaande literatuur en die bestaande navorsing oor mense se tevredenheid in verhoudings en die faktore wat daartoe bydra. 'n Paar brokkies wat ek verwag het en 'n paar wat baie baie interessant was. Hulle sê onder meer ons tevredenheid in verhoudings daal tussen die ouderdomme van 20 en 40 en dan tussen 40 en 65 neem dit weer toe en dan bereik dit 'n plateau en dit gaan nie op of af nie. Dit dan nou ons ouderdom, ons fisiese ouderdom. Hulle sê ook kinders het 'n tydelike uitwerking op satisfaksie in 'n verhouding. Hulle sê gewoonlik na die kinders uit die huis uit is, raak mense meer tevrede in hulle verhoudings. Hulle het ook gekyk na evolusionêre faktore wat bydra tot ons tevredenheid in verhoudings. Die tipe karaktereienskappe wat vroue en mans soek, mans en vroue soek. En 'n baie interessante ding wat daar uitgekom het is chemiese voorbehoed. Vroue wat chemiese voorbehoed gebruik, is in die algemeen aangetrokke tot 'n ander soort man. So hulle sê vroue wat chemiese voorbehoed gebruik, is nie so aangetrokke tot die tipiese manlike karaktereienskappe nie. Dit is nou dan eienskappe wat gewoonlik deur androgeen aangehelp word, soos byvoorbeeld spiermassas en so aan en so voort. Vroue op chemiese voorbehoed is nie so aangetrokke tot daardie eienskappe nie. En dit het interessante nagevolge, want dit beteken baie vroue wat chemiese voorbehoed gebruik ten tye dat hulle hulle kerel ontmoet, wat dan die voorbehoed stop terwyl hulle in die verhouding is baie keer nie meer aangetrokke tot hulle kerel wanneer hulle die chemiese voorbehoed stop nie. So daar's baie interessante faktore wat daar uitgekom het. So lees meer in Môre se Republikein. Intussen gaan kyk ons na 'n video van Rupare Domingo. Hy is 'n kleinskaalse entrepreneur hier in die hoofstad wat vra dat die regering asseblief vir hulle skaduwee kan verskaf en hy sê die son rig baie skade aan hulle produkte aan. Kom ons gaan kyk. Yes, my name is Domingo Rupare. Obviously we are coming from Rundu. We are here because of the struggling life. As you can see the place, how it is being in the road, in the public place. But the problem that we are facing here, government also must just look at us. Why I'm saying